Ons gaan nou kyk na 'n video van Richard Rohr en hy beantwoord 'n baie belangrike vraag. Hy beantwoord die vraag: How far does love go? Hoe ver gaan liefde? Kom ons kyk hoe hy hierdie vraag beantwoord. How far does love go? Yeah, such good question. God gives you enough love in all of your life. And then God hides and sees how you use it. If you use it, you always get more. Always. And it keeps going further. If you don't use the little bit you get, well, you regress. You understand? So grace and love increase by usage. Increase by usage. Understand? Yeah. And every time you use it, it keeps going further. And not to use it, like if you don't respond to the little graces God gives you, you basically don't understand grace, and therefore you don't allow grace to anybody else. So it increases by usage. Now the way some of the saints put it, you heard me use the word hide. Grace hides, love hides, was the way they said it, that it's there, but it's not apparent that it's love or grace until you act on it. Then when you act on it, it becomes obvious and it becomes real. And that's why one of the principles of our center, of course, is that you don't think yourself into a new way of living, you live yourself into a new way. You've got to do it, and then it's real. So you take the risk of treating a lesbian with respect and treating her as if she's the image of God, and my God, the image becomes apparent. And if you don't do that, you never see it. Isn't that amazing? It's so obvious. But here's where our cooperation with grace is absolutely essential. And, you know, I know we Catholics overplayed that we got to work for salvation, but that's what they meant. There's got to be a ping pong game back and forth, receiving it, giving it back, receiving it, giving it back. And if you don't receive it as pure grace and give it back as pure grace, it doesn't become pure grace. Now, What gives you hope? what gives me hope? It is the little people who have survived and who I do just want to shake, as I said at the beginning. You know, it's always a creatio ex nihilo, a creation out of nothing. That, I say, that's God's only job description, to create out of nothing. It's his only, it's always these people who are just, there's no reason you should be smiling. There's no reason you should be kind. So that gives me hope that that's the problem of good. And the problem of good is just as much, if not more, a problem than the problem of evil. And atheists get all upset at the problem of evil, and I admit it's a problem, but they need to equally struggle with the problem of good. The problem of good is more of a problem than the problem of evil. Hoe kan dit wees dat daar sulke goeie mense in ons wêreld is? Daar is mense wat hulle self op sy sit in hierdie wêreld, dat ander vooruitgang kan beleef. Daar's mense in hierdie wêreld wat hulle eie besittings, hulle tyd, hulle energie, hulle geld opoffer vir ander mense, wie hulle dink het dit meer nodig. Daar's mense in hierdie wêreld, wat die liefde wat Jesus vir hulle gegee het, nie net vir hulle self hou nie, maar hulle vat dit verder. Hulle deel dit uit aan die om hulle. Daar is goeie mense in hierdie wêreld wat nie net aan hulle self en hulle eie gemak en gerief dink nie, maar hulle plaas hulle self gereeld in ongemaklike situasies om die wêreld 'n makliker plek te maak vir ander. Toe ek hierdie week daaraan dink, toe dink ek aan 'n ou prediker na wie ek een keer geluister het.
En hy het gesê met 'n baie diep stem, God does not want you to be a reservoir. He wants you to be a river. Because God only gives to you what He knows will flow through you. Maar as iets in ons wat 'n gemaksone soek, né? Dis hoekom ons opgaardamme, reservoirs bou. Ons maak by mekaar. Ons maak die lewe vir onsself gemaklik. Navorsing bewys dit oor en oor. Ons as mense neig na 'n gemaksone. Wat is 'n gemaksone? Kyk saam met my na hierdie definisie van Alistair White. Hy sê the comfort zone is a behavioral state within which a person operates in an anxiety-neutral condition using a limited set of behaviors to deliver a steady level of performance, usually without a sense of risk. Jou gemaksone is daardie plek waar jy spanning probeer vermy, waar jy van jou vaardighede gebruik net sodat jy nie in die moeilikheid kom nie. En jy bly so ver as moontlik weg van enige risiko in jou lewe. Daar's iets in ons, maar ook in organisasies en besighede wat die heeltyd beweeg na hierdie plek toe van gemak. Jou comfort zone is vir jou maklik daar. Dis waar jy voel, nou is ek op 'n goeie plek. Ja, dis natuurlik, maar dis baie gevaarlik. Jou gemaksone is gewoonlik die begin van die einde van jou lewensstorie. Kyk na hierdie woorde van Monique Jones. The comfort zone is where great stories go to die. Ek het die voorreg om met baie mense te werk in middel- en topbestuur in maatskappye. En hulle verdien baie goeie salarisse. En meeste van hierdie ouens is in 'n gemaksone as gevolg daarvan. En hulle speel dit veilig. Hulle probeer spanning vermy. Hulle maak geen opofferings nie, hulle wil ook nie risiko's neem nie, want hulle beskerm hulle pensioen. En hier is die probleem. Ek tel baie op dat baie van hierdie ouens lewe met spyt. Hulle is spyt dat hulle gemaksone gekies het, tot so 'n mate dat hulle nou die betekenis van die lewe begin bevraagteken. Maar eintlik bevraagteken hulle die betekenis van 'n lewe van gemak. Gevalle studie na gevalle studie van besighede, wat uitstekend gedoen het, markleiers in hulle veld, en dan val hulle in 'n gemaksone. En wat sien ons? Daardie maatskappy begin stadig agteruit gaan. Tot op so 'n plek laat die maatskappy eendag ondergaan. Hierdie woorde van Monique Jones is so belangrik. The comfort zone is where great stories go to die. Ek wonder vanaand, wat is besig om tans te gebeur met jou lewensstorie? Ons skriflesing vanaand ontmoet ons iemand in 'n gemaksone. Abraham doen baie goed vir homself. Die Bible Knowledge Commentary sê die volgende van Abraham. Dit sê, Abraham was middle-aged, prosperous, settled and thoroughly pagan. Hy sit in 'n gemaksone. Maar is hier waar God hom kom haal. Uit sy gemaksone. En hoe kry God hom uit hierdie gemaksone? Daar's 3 goed wat met hom gebeur. In die eerste plek, God roep vir Abraham. God sê, Abraham, die lewe is meer as jou gemaksone. Die tyd het gekom dat jy nie meer net vir jouself moet leef nie, maar waar jy verder moet leef. Ons sien hierdie tendens reg deur die Bybel, dat God mense roep in hulle gemaksone,
Moses lewe gemaklik met 'n ryk skoon familie. God sê dis tyd vir jou om terug te gaan Egipte toe. Jesaja is in 'n gemaksone en in Jesaja 6 kom God en hy vra, wie sal ek stuur na 'n rebelse volk? En Jesaja sê, God, hier is ek. En God stuur hom. Storie op storie, tot in die Nuwe Testament, roep God mense uit hulle gemaksone. En miskien wonder jy vanaand of God jou roep. Hy roep ons almal. Paulus sê dit. Hy sê God roep die kerk en hy roep almal in die kerk. In 1 Korintiërs 1 vers 26 sê Paulus, ons moet let op ons roeping. Dis iets wat jy nie moet ignoreer of van vergeet nie, maar jy moet dit onthou, daaroor dink, daaraan werk. Tim Keller sê, God never pulls you in without sending you out. As jy Jesus begin volg, moet jy weet dat hy jou gaan roep om iets vir hom te doen. Owen McManus is een van my gunsteling skrywers en hy skryf die volgende woorde in sy boek Uprising. Hy sê, the creator of the universe built you to be a creative expression of himself. Every human being was born to be creative. Not all of us are artistic, but each of us has a unique contribution to make to the tapestry of human history. Ons het elkeen 'n bydrae om te lewer. Nou hier by Antioch, weet julle, is ons deel van die groter gemeenskap Mosaïek. En ons is gek oor die naam Mosaïek. Hoekom? Want 'n mosaïek is 'n kunswerk van gebroke stukke wat bymekaar kom. En as jy terugstaan en daarna kyk, dan sien jy 'n wonderlike kunswerk. En dis wat ons by mosaïek probeer doen. Ons is almal gebroke. Ons het almal foute, maar ons weet dat as ons nader aan mekaar begin beweeg en ons begin die roepings wat God vir ons het uitleef, dan vorm ons hierdie beeld van Christus wat ons verder in die wêreld uitneem. Dit maak nie saak dat jy foute het nie. Dit maak nie saak dat jy gebroke is en sonde in jou lewe het nie. God roep jou waar jy is, soos jy is. In die week praat ek met Johan Geyser en hy deel met my 'n stuk in 2 Korintiërs 6 vers 11 tot 13. En ek lees vir ons 3 sinne daaruit uit die message wat nogal hierdie week 'n groot impak in my lewe gemaak het. The smallness you feel comes from within you. Your lives aren't small, but you are living them in a small way. I'm speaking as plainly as I can and with great affection. Jy kan sien Paulus gee om. Hy sê ek wil hierdie duidelik maak, ek wil 'n bietjie waarheid praat, want ek is lief vir julle. Julle lewens is nie klein nie, maar julle lewe dit op 'n klein manier. Die volgende sin van Paulus in 2 Korintiërs 6 daar sê hy, open up your lives, live expansively. En dis waarvoor God ons roep. God roep jou sodat jy nie meer jou lewe op 'n klein manier hoef te leef nie. Maar ons sien in Abraham se lewe dat saam met hierdie roeping kom daar opoffering. Daar's 'n prys om te betaal vir jou roeping. Wat sê God vir Abraham? Hy sê los die bekende, alles wat jy ken en trek na 'n land toe wat ek nog vir jou gaan wys. So op hierdie stadium moet Abraham sy familie, vriende, alles wat hy gevestig het opgee en hy met 'n groot stuk onsekerheid, onbekendheid, onduidelikheid omhels. Abraham moet uit sy gemaksone. Alles wat tot op hierdie stadium belangrik was
vir Abraham is nie meer belangrik nie. Jy sien, God wil hê Abraham moet uit sy gemaksone uit waar hy nou is en wat vir hom bekend is, sodat hy hom kan seën. Sien, Jesus het dieselfde van sy disippels verwag, toe hy hulle geroep het. Hy praat met hulle in Matteus 16 vers 24 tot 26, en kom ons kyk daarna in die message. En dit is interessant hoe Matteus begin met hierdie woorde, hy sê, then Jesus went to work on his disciples. Hier kom nou die tawwe woorde. Anyone who intends to come with me has to let me lead. You're not in the driver's seat, I am. Don't run from suffering. Embrace it. Follow me and I'll show you how. Self-help is no help at all. Self-sacrifice is the way, my way to finding yourself, your true self. What kind of deal is it to get everything you want but lose yourself? Jesus sê, as ek jou roep, moet jy aanvaar, daar gaan opoffering wees. Daar gaan ongemak wees. Daar gaan lyding wees. Jy gaan moet leer om weg te kyk van jouself af. Jy gaan moet leer om op te offer. Maar Jesus sê, as jy dit doen, gaan jy besef wat is werklik belangrik en wat het werklik betekenis in jou lewe. Jesus roep my en jou, maar dit kom saam met opoffering. Waar in jou lewe moet jy die prys betaal om God se roeping vir jou lewe te kan uitleef? 12 jaar gelede het ek bedank hier by Mosaïek uit voltydse bediening. En vir 12 jaar het ek hard gewerk om 'n besigheid te bou. Maar God het my bly roep. Ek het goed gedoen. Gewerk met mense uit 21 verskillende lande, rondgereis wat baie lekker was. Maar God het bly roep. Ek was in 'n gemaksone, maar God het bly roep. En ek het besef, die enigste manier dat ek hierdie roeping van God kan leef, is as ek begin opoffer. Die enigste manier om dit te laat realiseer, is ek moet leer om die prys te betaal vir die roeping. En dis my storie op hierdie stadium. Ek is besig om te worstel met hierdie opoffering, sodat ek meer gehoorsaam kan wees vir God en sy roeping vir my lewe. Ek wonder waar in jou storie moet jy opofferings maak, sodat jy nader kan beweeg aan God se roeping vir jou. Want as jy bereid is om daardie prys te betaal, dan wag daar vir jou seën. Dis wat God vir Abraham sê. Sê Abraham, as jy bereid is om die prys te betaal, gaan ek jou seën. Dis die beloning. En Abraham, dis 'n seën baie groter as wat jy ooit kan vra of verbeel. Ons skriflesing sê vanaand, God sê vir hom, in jou sal al die volke van die wêreld geseën word. Omdat Abraham gehoorsaam was aan God se roeping en hy maak hierdie opoffering, kom Jesus na ons toe deur die lewe van Abraham en sy gehoorsaamheid. Dis Abraham se geskenk aan die wêreld. Sien, God se seën is nie altyd wat ons dink dit sal wees nie. Dis gewoonlik baie groter en baie meer betekenisvol. God maak Abraham die vader van 3 groot gelowe. God maak Abraham, soos die skrif vanaand sê, 'n man van groot betekenis. Maar wat is die grootste seën wat ons kry? Die grootste seën wat ons kry, as ons daai opoffering maak, is ons kry meer van God. Richard Rohr het in sy video gesê vanaand, God hides, hy kruip weg. En dan kyk hy, wat doen jy met die genade en liefde wat hy vir jou gegee het? As dit by jou stop,
dan is dit al wat jy kry. Maar as jy dit vat, en jy deel dit met ander, dan gee God vir jou meer. Ek het hierdie konsep mooi begin verstaan, toe ek 'n paar woorde van van Ronald Rolheiser gelees het, in 'n boek, Sacred Fire. Hy sê, if we bless others, it will not be long afterward, that our hearts will feel an exuberance, that will all on its own say, God, it feels good to be alive. En dan my gunsteling sin, when we act like God, we get to feel like God. Wat 'n seën is dit nie? God laat ons toe om deel te wees daarvan. As ons soos God verder begin gaan, dan begin ons voel wat God voel. God roep ons vanaand hier by Antioch om verder te gaan met ons lewens, om Jesus se liefde verder te neem, en dit nie net hier by ons te laat stop nie. Dit beteken dat ek en jy uit ons gemaksones moet beweeg, dat ons opofferings moet maak, maar as ons bereid is om dit te doen, dan gaan ons sien hoe God ons seën, ver bo wat ons kan vra, en ver bo wat ons kan verbeel. Here, baie dankie dat U ons roep om verder te gaan. Dankie Here vir daardie voorreg om saam met U te kan werk in die koninkryk. Ek wil bid vir elke persoon wat vanaand hier sit, wat worstel met hulle roeping, dat U hulle sal ontmoet in hierdie week, dat U hulle sal help, dat U hulle duidelikheid sal gee. En Here, gee ons durf om op te kan offer, om die prys te betaal, sodat ons die volle seën kan ontvang wat U vir ons het. Dankie vir elke persoon wat vanaand 'n commitment gemaak het. Here, ons vra dat U dit sal seën. Ons vra dat U dit sal gebruik, dat dit by mense sal uitkom wat dit nodig het, wie se lewe dit kan verander. Ons dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Ons begin volgende week met 'n nuwe reeks, spiritualiteit vir ons tyd. En ons begin volgende week met geloofsdiversiteit. So ons gaan 'n paneel hê van 'n Hindoe, 'n Boeddhis, 'n Moslem, 'n Jood en 'n Christen. En ons gaan vir hulle vrae vra oor hulle geloof. Maar wat belangrik is ons gaan ook kyk, hoe het Jesus interaksie gehad met mense van ander gelowe? En hoe moet ons interaksie hê met mense van ander gelowe in ons werksplek vandag? Hoe moet ons verhoudings bou met hulle? So ons sien baie uit na volgende week. Nooi asseblief jou vriende, jy kan jou vriende van ander gelowe ook nooi, want hulle gaan verteenwoordig word. En kom volgende week met 'n groot verwagting vir wat God wil doen. Ons gaan ook nou na die tyd lekker saam kuier op die piazza. Nou ons weer 'n band en lekker kos, kuier saam met ons. En as jy graag vanaand saam met iemand wil bid, as daar iets in jou hart gebeur het vanaand en jy voel jy het gebed nodig, kom gerus vorentoe, die Antioch span gaan hier wees en ons gaan saam met jou bid. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God die Vader, die genade van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van julle hierdie week. Amen.